Goeiedag julle en baie baie welkom by nog 'n episode van Leef en Leer. Ouens, vandag gaan ons bietjie gras sny. Ek hoop julle is reg hiervoor. Ek self gaan dit nie sny nie, maar ek het 'n spesialis ingekry wat vandag ons gaan wys hoe. So let mooi op, hierdie ou weet wat hy doen. Alright, môre julle. Hierdie is Kippie. Kippie is die man wat vir ons die gras gaan sny en hy het 'n lekker werk wat voor lê. Kippie, wil jy vir hulle iets gesê het? Hou my weg. Nou ja, julle, kom ons begin hierso en ons kyk bietjie hoe doen Kippie dit. Nommer 1 gaan julle sien, hy gebruik nie 'n grassnyer nie. So hy het nogal die moeilike manier hierso en hy gebruik wat ons noem 'n weed eater. Nou, die van julle wat nie weet nie, hy kan nogal seermaak, so wees maar versigtig en jy kan sien hoe lekker spat die gras oralste en hy het 'n lang broek ook aan vir 'n rede, want hierdie klein fyn gras en klippies en goedjies spat die wêreld vol. Nou, hierdie weed eater het aan die voorkant 'n ding wat in die rondte draai en dan lyk dit soos vislyn wat daar binnekant vas is. Nou dit spin ongelooflik vinnig. Dit is hoekom dit die gras letterlik afkap of sny soos ons kan sien. En kyk hoe mooi egalig doen hy dit. Die belangrikste, hy hou hierdie lem of hierdie lemgedeelte van die weed eater plat. So plat as moontlik. As hy hom sou oplig aan die voorkant of aan die agterkant, wat al baie met my gebeur het, dan sny jy letterlik 'n gat in die grond in of 'n hele groot gedeelte van die gras sommer dood, want jy sny dit letterlik tot op die wortel af. So Kippie doen hierdie al vir 'n hele rukkie, jy kan sien dit is nie sy eerste keer nie. So, hy begin aan die regterkant, hy werk hom so deur en oralste sny dit mooi egalig en later sal hulle die dooie gras wat dan nou oorbly kom optel. Ons gaan dan ook sien dat Kippie later hierso langs die kant dit netjies doen. Nou hierdie is baie belangrik vir die afwerking. Jy gaan sien hierso, die paving en die gras kom bymekaar en hy maak seker daar's 'n mooi lyn dat die gras nie oor die paving sal groei nie. So hy vat sy tyd, hy loop bietjie stadiger en hy maak seker hy sny dit mooi af daar waar die gras en die paving mekaar ontmoet. Hier kan julle sien hoe netjies lyk dit regtig. Nou daar het julle dit ouens. Dit is hoe mens gras sny. Dankie vir Kippie wat hierdie gras so mooi gesny het. Ek hoop julle het hierdie les geniet. So volgende keer as jy iemand wil uitvat vir 'n ete of miskien 'n fliek, sny gou die gras, kry 'n sakgeldjie by jou maale en dan gaan doen jy dit. Ek hoop julle het hierdie les geniet. Ek hoop julle het iets geleer. Julle moet 'n lekker dag hê en ons sien mekaar in die volgende een. Bye bye.